Hi, baie welkom by ons weeklikse bespreking van ons Sabbatskoolles saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons vierde kwartaal na God se sending, my sending. Hou op praat, voeg die daad by die woord. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Genesis 3 vers 9. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees het soos volg: Maar die Heere God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? Genesis 3 vers 9, ek lees weer. Maar die Heere God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? Genesis 3 vers 9. Kom ons bid. Dankie Heer vir hierdie nuwe geleentheid om vandag se les te bespreek. Seën ons asseblief vandag soos u ons elke dag seën. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat u by ons inskakel vir vandag se les. Ons is besig om te kyk na les 1, God se sending aan ons deel 1. En vandag se les van Maandag 2 Oktober is die God wat graag by ons wil wees. Maar voor ons begin met vandag se les, wil ek u net graag herinner om die like knoppie te druk en ook die deel knoppie. Op YouTube, as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons weer nuwe materiaal oplaai. Op Facebook, like asseblief ons blad en druk die follow knoppie. Bid asseblief vir ons en as dit moontlik is, ondersteun ons ook asseblief finansieel sodat ons dan sodoende hierdie bediening kan uitbrei. Baie dankie vir elkeen wat reeds aan ons 'n bydrae gee. Kom ons gaan terug na vandag se les. Ons het gister gesien waar God reeds voor die grondlegging van die aarde 'n sending in plek gehad het om na die mens uit te reik ten einde die mens te verlos. In die res van Genesis en ook die Bybel sien ons hoe God doelgerig bly uitreik na die mens. Met die vloed gryp God net betyds in om te keer dat die hele mens om tot niet gaan en roep vir Noag. In Genesis 11 gaan die mens om teen God se voorskrif om die hele aarde te vul en probeer om op een plek te woon deur die toring van Babel op te rig. God gryp in en verwar hulle tale. God roep vir Abraham, wie God later Abraham noem as teken, dat God die hele aarde wil seën deur sy nageslag. Genesis 22 vers 18 En in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word, omdat jy na my stem geluister het. In Genesis 26 vers 3 sê God vir Isaak, ek sal met jou wees en jou seën. In Genesis 28 vers 15 sê God vir Jakob, en kyk, ek is met jou. In Genesis 39 vers 2 lees ons, en die Heere was met Josef. Toe God Moses op 'n sending uitgestuur het om sy volk te gaan verlos, lees ons in Exodus 3 vers 12, en hy antwoord, ek sal met jou wees. So sien ons deur die Bybel God se begeerte om by sy volk te wees. Eksodus 25 vers 8 Ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak dat ek in hulle midde kan woon. Eksodus 29 vers 45 En ek sal onder die kinders van Israel woon en vir hulle 'n God wees. Hierdie hele tabernakelsisteem het natuurlik vooruitgewys na die verlosser van die wêreld, Jesus Christus, Immanuel, God met ons. Ons lees die volgende uit The Advent Review and Herald of Sabbath vir 17 December 1872. Die diereoffers en die priesterlike orde van die Joodse stelsel is ingestel om die dood en middelaarswerk van Christus te versinnebeeld. Op sigself het geen een van hierdie seremonies enige betekenis gehad of meriete ingehou nie. Slegs die verband met Christus het daaraan beslag gegee. Die vraag aan die einde van die dag. Op watter maniere ervaar jy die teenwoordigheid van God persoonlik? Ons hoor graag van u in die kommentaar gedeelte hieronder. Kom ons bid. Dankie Vader, dat u al soekend is na verlorenes. Dankie Vader, dat u nooit ophou om my nader te trek met u koorde van liefde nie. Trek aan elkeen van ons kykers en luisteraars se harte met u soete liefde. Dit is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.